vandag met u 'n woord deel, 'n boodskap. Die salwing breek die juk. U wat live ingeskakel, asseblief share die boodskap, dat dit mense kan bereik oral waar hulle gaan. Die Here seën ons. Ek wil graag vir u sê, ek is baie opgewonde. Ons sal in hierdie week, as dit nog die wil van die Here is, draai ons bladsy op 100.000 followers in Suid-Afrika wat voltyds ons volg, wat saam die evangelie kry. Kom ons gee die Here eer vir dit. Amen. U wat live kyk, like maar so 'n bietjie. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Ek wil graag vir julle lees uit Jesaja 10 vers 27. Ek gaan vir julle lees eers die ou vertaling in Afrikaans en dan gaan ek ook Engels vir julle bring. Amen. Praise the Lord. Kom ek lees vir julle. Ek het altyd anders gestel, maar my vrou het my berisp en ek het geluister. Ek gee ook ag, ek leer ook. Amen. Jesaja 10 vers 27 sê hy, en in die dag sal sy las afgly van jou skouers en sy juk van jou nek en die juk sal tot niet raak vanweë die vettigheid. Nou kom ons kyk wat sê hy in Jesaja 10 vers 27 King James Version. And it shall come to pass in that day that his burden shall be taken away from off thy shoulder and his yoke from off thy neck. And the yoke shall be destroyed because of the anointing. Sê bietjie saam met my, the anointing. Die salwing breek die juk. Amen. En jy moet opgewonde raak. Al is jy min, raak net opgewonde, dit voel soos baie. Jy wat kyk live, raak opgewonde, want ek sê vanmôre vir jou, die boodskap wat God my gegee het, is die salwing breek die juk. Ek is baie lief om oor die salwing te praat. Ek sal dit nou vir u verduidelik. Eksodus 20 vers 15. Ag, Eksodus 40 vers 15. Salf hulle dan soos jy hulle vader gesalf het, dat hulle vir my die priesteraamp kan bedien. En hul salwing moet vir hulle ewige priesterskap in hulle geslag te wees. Halleluja, ek sê vanmôre vir die kind van die Here, die salwing is ons behoud, sê amen. Die salwing is ons priesterskap, die salwing is jou mandaat, om te sê, so sê die Here, die salwing is die autoriteit, die salwing is die krag van God geopenbaar, amen. Die salwing is so belangrik, dit is so belangrik, een mens is lichaam, siel en gees. Nou so wil ek vir jou sê, so is ons die lichaam, en so wil ek vir jou sê, kan die woord inkom, en die woord beteken baie, en dis wil ek sê, is deel van die lichaam van Christus, want hy sê, julle is deel van die lichaam, maar die gees van God, die salwing, is die asem, en sonder die gees van God, is ons dood. Sonder die salwing beteken u en ek niks. Sonder die salwing is jou hele bediening dood. Sonder die salwing is jou gebedslewe dood. Sonder die salwing is jou huwelik dood. Sonder die salwing is alles dood. Want dit is soos 'n liggaam sonder asem. Blaas jou asem uit, dan kyk ons na 10 minute of daar baie spaak nog in jou is. Of daar nog baie ywer in jou is om rond te spring. Nee, jy kan nie, want jy het asem nodig, jy het gees nodig. Amen. Kerk van God, die probleem van die kerk is, hy het asem uitgeblaas en hy wil voortbestaan. Eina. Die kerk het die asem uitgeblaas, hy het die salwing uitgeblaas, maar hy wil steeds voortbestaan. En ons wil sê ons gee lewe. Jy kan nie lewe gee as jy nie lewendig is nie. Die salwing breek bande, die salwing maak vry, die salwing inspireer, die salwing restoe, die salwing versterk, die salwing bekragtig, die salwing vertroos, die salwing bemoedig, die salwing heel, die salwing lig op, die salwing is alles. Amen. Die salwing is die Heilige Gees. Daai salwing is daai salfolie, wat hy sê is daai vettigheid, waarmee jy gesalf is, daai anointing wat so drip oor jou. Hy sê daarom as jy vas, moenie lang gesigte trek,
soos die skyn heilige klomp kerksmense nie. Hy sê, salf jou hoof met olie, was jou gevreekie, en gaan met een gelop en een gelop en een gehuppel uit. Amen. Ons is so lief om vir mense te wys, ons kry swaar. As daar een ding is wat my nogal grief, is het pity party. Is daar mense wat leef en teer op ander mense wat heeltyd hulle moet jammer kry. Daar mense wat teer om heeltyd bejammer te word en te moet vertel, ach jy so raai, ach sies toch, o die pijn is vreselijk, o jete, ach sies toch, jy ach jete, ach voel jy toch so raai. Ons het in een tyd gekom in die wereld, waar daar nie meer tyd is vir, ach voel jy toch, ach sies toch nie. When the going gets tough, the tough gets going. Ons is in een tyd wat die salving een verskil moet maak. En die gees geïnspireerde kinders van God, wat die salving koester, is hulle wat krachtig is in die Here. Amen. Dis hulle wat sal staande bly in hierdie tyd wat die ander nie kan staan nie. Dis die salving wat die verskil gaan maak. Die oomblik as jy begin met selfbejammering, en jammer ek leef, ek wil net die suurstof steel nie, draai jou masker dubbelt, wil ek vandag vir jou sê, dis die oomblik wat die duivel jou lekker ry soos 'n perd. Die oomblik as jy die salving nie meer het nie, dan werk jy op jou gemoed, dat jy in alles die negativiteit sien. Jy sien die negatief, jy sien die verkeerd, jy sien die sleg, jy sien net swart. Donker, donker, donker is al wat jy sien. God wil hê ons moet lig sien, want hy is die lig, hy is die ewige lig, halleluja, en hom is die hoop, geloof, dan is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop. Amen. Wat is hoop? Hoop is definitief teenoorgestelde van moedeloosheid en goddeloosheid en pity party. Is verskriklik erg, ek bevind myself ook nou en dan daar, dan gaan hou ek so 'n bietjie pity party. Dan huil ek, en ek sit en ek is so jammer om te leef. Ek voel skoon sleg vir die spasie op die bed wat ek opneem. Ek sit daar, my naals is kort, anders het ek dit ook weggeëet. Wens die Here wil my mag kom haal, maar hy is nie eens lief vir my nie, so hy soek my hokkie. Is dit so? Vang ons sulke dips in hierdie tyd. Ons vang sulke dips. En dan voel ek nou baie jammer nou vir myself en alles, en dan kry ek nog mense wat nonsens praat en vir my wil sleg maak oor goed wat vals is. En dan glo ek hulle, dan trek ek nou al die nonsens nader. Want wanneer jy af is, glo jy nonsens. Eina, is dit die waarheid? Wanneer jy dip vang, dan glo jy as iemand vir jou sê, o, geld het jou God geword. Wanneer jy dip vang en gloei, wanneer mense vir jou nonsens sê, dit gaan vir jou nou oor jou eer, en dit gaan oor dit, en dit gaan oor dat, en alles wat hulle sê om jou sleg te maak, dan gloei dit, want jy is in 'n gat. En iemand wat in 'n gat is, vat maar alles wat hulle kan toekom. Ek wil vir jou sê, en julle ken seker die verhaal van jou donkie, wat hulle hoop opgegeet, want hy het in die put gevallen, en kry hom net nie uit nie, en hulle besluit toe, gooi hom nou maar toe. In plaas dat hy alles vat en eet en begin huil, bly hulle gooi en hulle bly gooi en haarland gooi en denk, seker, hy seker al toe by die tyd, en hy kyk sy nie, maar hy steek nog uit, en hulle gooi en hulle gooi en hulle gooi hier jou donkie. Toe hulle weer so gooi, sien nie, maar hier kom sy kop uit. Toe het hy dit gebruik wat hulle op hom gegooi het, hy daar boop gaan staan, en hy het gebruik as stepping stones, en hy het uit daar die put uitgeklim. Jy het 'n keuse of jy dit wat mense na jou kant toe gooi, gaan pity party oorhou en jouself gaan versmoor, en of gaan jy op het staan en oorwin in Jesus naam. Amen. Die salving breek die juk. Die salving breek die juk. Ek kan dit nie genoeg vir jy sê nie. Sweet, so sweet anointing. Ek doen gister 'n troue. Ek is so dankbaar dat mense nog trou in die tyd. En
is een van my beter trouwens wat ek in my lewe gedoen het. En is een gees vervulde trouwe. En terwijl ek hierdie trouwe behartig, het ek nagmaal goed saamgevat, ons het nagmaal gehou in die trouwe, believe it or not, lekker tyd om nagmaal te hou, so voordat hy sê, I do, soos ons eers Christus do, en ons sit dit daar, en ons hou nagmaal, maar terwyl die krag van die Here in die plek is, ek weet nie wie ken die Here en wie ken hom nie, ek weet nie wie is Pinkster en wie is charismaties en wie is NG of wie is wat nie, mense toe die salving daar kom, toe sê ek vir hulle so sê die Here. Toe ek sê so sê die Here, toe staan die bruidspaar en die trane hardloop. En God gee vir hulle woord, hy sê ek roep julle vir my dienswerk. Glory to God, sabaron darabakus sibabendai. Ek weet nie van u nie, maar ek dank God, dat die Here nog mense deur profesie kan roep vir sy werk. En terwyl ek hulle bedien, en die gees van die Here is daar, en die huwelik is nadan klaar, en hulle stap uit, toe sê die een vroukie wat so viool gespeel het daar, sy sê, jete, maar hy was 'n salwing. Ek kyk toe ek die woord salwing hoor, toe raak ek som opgewonde, toe weet ek, sy praat my taal, want daar is 'n taal wat ons praat, is die salwing wat die juk breek, die salwing wat die atmosfeer heilig. Amen. Glory to God. Jete, dit was fantasties. Die heerlikheid van die Here was daar. En ek wil vandag vir u sê, kind van die Here, wanneer ons die salwing in hierdie tyd in ons lewe behou en die salwing het, dan gaan ons staande bly teen elke aanval en lus van die vyand, sê amen. Die salwing gee die kerk sy oorwinning, die salwing gee die kerk sy bestaansreg. Kerk sonder salwing is 'n vermaaklikheidsplek. Is net goedkoper, hulle vra nie geld by deur nie, eers na die tyd met offergawe sakkie. Jy kan self besluit hoeveel. Eina. Maar in elk geval, ek wil gauw met julle iets deel. By geleentheid het die virus my ook ondergehad, en ek was ook op pad. Julle het baie amper stadig geloop, en hart sy liedjies gesing vir my. Ek het in 'n kort tyd, het ek baie siek geraak, waar my temperatuur, toe hulle my opgeneem het, was 40.9, amper 41. My suurstof was in die 70, dan spike af 60 toe. Ouens word vandag opgeneem, as hy onder die 90 is, dan dink hulle gaan dood. Myne was baie min, ek was op pad dood. Maar ook nie so maklik dood nie, dit wil ek ook vir julle sê. Dis regtig as jou liggaam ingee en daar's ander faktore by wat maak dat dit ongelukkig baie mense se einde beteken en dis baie hartseer. Ek het 100% sympatie met so iemand. Ek is in die hospitaal, ek is baie siek. En dit gaan nie goed met my nie. Nie emosioneel nie, nie geestelik nie, nie liggaamlik nie. Ek lê daar en u wat nou al in die hospitaal was as gevolg van COVID sal weet, jy word hanteer soos 'n melaatse in die dae van ouds. Jy is daar in 'n kamer en is plastics oral wat sê red zone en almal kom aan met allerhande pakkies aan, lyk of hulle mars toe gaan en jy voel nou nogal regtig sieklik hoor. As jy so vir hulle kyk, dan voel jy sommer jou koor styg nog so 0.5. En ek lê daar en ek voel baie sleg, maar weet jy wat gebeur en ek het dit nog nooit gesê nie, ek wou dit graag vandag sê. Terwyl ek dink het was die Sondag daar lê en ek het nie asem nie, ek lê en ek kyk vir die foon en die trane loop, ek verlang na my vrou, verlang na my kinders, ek verlang na my gemeente, dis Sondag, of ek met vakansie is, of ek waar is, ek verlang op 'n Sondag na my gemeente, ek verlang na die kinders van die Here en ek lê op daai bed en die trane rol oor my wange. Ek is moeg. Ek is moedeloos, ek weet nie of ek gaan uitkom nie, ek weet nie of ek my vrou weer sien nie. Toe begin ek hoor iets, toe sing daar 'n groep van die gemeente in die parkeerarea liedere. En ek het dit gehoor in my hospitaalbed. Net te lus om te sê, toe is die asem nog minder, want toe heil ek nog meer.
Maar ek wil vir jou sê, die salving breek die juk. Ek gaan deur 'n moeilike tyd, ek gaan nie oor alles nou ingaan nie, en ek kom op 'n plek, wat het amper verby is, maar God skenk my genade deur 'n engel van die Here wat daar werk, wat my kom besoek het, en ek weet, God het al gestuur, maar nadat sy by my was, vandat hulle my op die ventilator wou koppel, en sy my op die ventilator koppel, hulle het een vergadering gehou daar buiten my kamer, want is te vol siektes daar by my, hou hulle vergadering om my op die ventilator te koppel, en niemand het op die stadium van die ventilator afgekom, op die stadium by WOE nie. En sy kom en sy smeek my moenie, en ek begin huil, en sy bid vir my, en ek weet die Here het my ontmoet. Langs toe die kort te maak, vandaaf gaan het beter, maar dit is so, dat as jou suurstof onder 94 is, is dit nie regtig normaal nie, dan begin van die machine piep, ander begin hier op 90, dan piep hy, soos om te sê, hier is moeilikheid, hulle moet hardloop en kom help. My net hulle op mute gesit, want hy het geblei op in die 80, hy het nie 90 gesien in my hele tyd daar nie. Hulle ontslaan my deur die Here se genade na baie gebed en smeking, en letterlik smeek vir hulle om my te laat gaan. Ontslaan hulle my op 89 suurstof. Nou enige iemand hier weet, hulle neem jou tans op 89. Hulle het my ontslaan op dit. Sê ons kan niks vir jou doen nie, daar skade in jou longe, jy gaan 3 maande plus, gaan jy nie kan erg beweeg nie, jy gaan moet kalm vat, stadig loop, ek gaan, ja, rustig raak. Terwyl ek by die huis kom, sê ek vir my vrou, ek gaan, nou stap ek ook nou maar meer soos die mense wat stadiger loop, en ek loop rustig, want ja, as jy vinnig loop, is die asem uit, dit is nou soos ek altyd terg en sê, hier is baie fliks, maar jy raak gauw moeg, het was so effect. En ek lê op die bed, maar my asem is uit, en het gaan maar swaar, maar ek sê vir my vrou, ek sê die oomblik, as die gees van die Here oor my gaan kom, gaan daar verandering kom. Maar nou moet ek vir jou sê, as daar nou nie asem is nie, jy nou nie moet, dat die gees van die Here oor jou moet kom nie, want hy kom ook nie net oor jou nie, jy moet bid, jy moet sy aangesig soek. En die sondagmore, toe sê ek, dis nou die tyd, God het met my afspraak. Nou ek is bederf, ek even hy bed en sit ek so druk, en tel hy so op, nou sit ek net daar, maar die Here sê nie, ek wacht vir jou in die studeerkamer. Denk ek, Here, die bed sal nou lekker wees, maar ek is gehoorsaam, nou stap ek so siekies uit, terwille van die vrede evangelie, saggies, maak saggies die deur toe, man sal weet, die wat hou van vroeg bid, in elk geval, en, toe ek in die bidkamer kom, begin ek bid, maar nou loop ek ook so, Here, dankie vir wat hy vir my doen, Here, ek loof hy, die stem is weg, jy het nie asem nie, dan draai ek so stadig om, so in grades, Here, dankie, ek kan bid hy, en ek voel my, hier kom my stem beter, ons loof, Here, glory to God, prys sy naam, las sabaronda rabakus sibibendai, kom die krag van die Here oor my, en ek begin te stap op die stoep, ek sê vir jou, ek dink ek moes die dag my Fitbit aangehaad het, ek het al my tree gehaal in die stukkie, ek tree om so een vir een, maar soos ek tree, voel ek, kom die krag van die Here oor my, en terwyl ek begin deurstrein, ek begin met die Here praat, toe sê die Here hierdie persoon, en ek vat my foon, ek doen 'n voice note, ek sê so sê die Here vanmôre, ek gee woord, en nie lang nie gaan ek gee vir die volgende een woord, en nie lang nie vir die volgende, ek begin profeteer vir paar mense wat God op my hart lê, en weet jy wat, ek begin voel die heerlikheid van die Here is daar, en op 'n stadium denk ek, dis nou genoeg, laat ek nou 'n bietjie kamer toe gaan, dat ek maar 'n bietjie gaan rustig raak, en toe ek net so op die bed wil klim, sê die Here, hy is nie klaar nie, gaan terug, en ek gaan terug, en ek is weer studeerkamer toe, maar die tree raak bietjie groter, dit raak lekkerder, halleluja, en ek bid, en die Here ontmoet met my, en die hand van die Here kom druk op my, sê ek salf jou as profeet, om te sê, so sê die Here vir die volke, en ek sê vandag vir, toe God my roep, as sy profeet, om te sê, so sê die Here, toe ek gehoorsaam, toe ek so klaar gebid het, ek het die salwings oor my gevoel, want jy weet mos, wat's die krag van die Here, ken jy die krag van die Here,
Die wat die kracht van Here ken, like so bietjie. Halleluja. Ken jy die kracht van Here? Halleluja. Terwijl ek die salving oor my voel, toe sê ek vir my vrou, bring die apparaat, sit hom weer op die vinger. Toe sê die apparaat op my vinger sit, toe is my suurstof 98%. Halleluja, kom ons gee God eer. Halleluja, want die salving breek die juk. Die salving het my gesond gemaak. Die salving het die ding oor my gebreek. Ek het geen neeweffekte op my longe van die goed nie. Dink jy is omdat ek jaak is? Ek is oulik, ek kan nie help nie, die Heer het my so gemaak. Is nie van oulikheid nie. Dis die salving wat die verskil maak. Ek moet ophou grappies maak, want mense sê, jy dink baie van jouself. Is net omdat hulle my nie ken nie, anders sou hulle ook baie van my gedink het. Amen. Nee, ek terg. Wat ek vir julle wil sê, die salving maak die verskil. Ek vra vanmôre vir u, koester jy nog die salving? Is die Gees van God nog welkom in jou hart en jou lewe? Wat is jy mee besig om jou tyd mee te spandeer en tyd verdryf? Is die Gees van God welkom met jou te praat terwijl jy daar kyk, of terwijl jy daar speel, of terwijl jy daar skrol? Ek sit nou die dag en ek is besig, ek en my vrou en my dogter, ons kyk een film, ja, ons kyk ook flieks. Ek hou van een fliek, ek hou van een ware verhaal, ek spaar lief af voor. Ek hou van ander goed ook, maar goeie goed. Ek moet net nie Here vloek daar nie, dan kyk ek hier. Terwijl ons die film kyk, toe kom die kracht van die Here skielik so oor my, en die Here sê vir my, klop haar duidelik my oor, so sê die Here, Jack, wees rustig, ek het my kinders na die Weskaap toe gestuur, ek gaan julle bewaar, ek wil nou nie baie alles sê nou, oor die lig, wat die Here vir my al so sê het nie, maar al wat ek vir jou sê, jy wat in die Weskaap bly, dank God daarvoor, is al wat ek vir jou kan sê, God is vir ons, kom ons bid vir ons mense, kom ons bid vir ons land, meer as ooit van tevore, as daar tyd is wat ons gaan moet bid vir Suid-Afrika, as het nou hoor vanmorgen die woord van die Here, elkeen wat hier luister, elkeen wat live kyk, hoor vanmorgen, God sê ons moet bid vir Suid-Afrika, donker tyd het voorlê, maar die Here sê, gaan my kinders bewaar, halleluja, want die salving breek ek, die salving was welkom, terwyl ek my tyd vertoef het, ek vraag vanmorgen vir jou, is die salving welkom by jou? As die salving nie welkom is nie, dan is dit wat jy mee bezig is verkeerd. Maar as die salving welkom is, glory to God, as die salving oor jou kom, dan breek jy die bande. Ek moet sluit, ek is so opgewonde, ek was baie lang kaas, so lekker gepreek, so sit net nog so hier. Amen, nee, ek terg, ek gaan nou klaar wees. Ek wil wel vir jy net een ding sê, God het op my hart gelê, ek moet dit vir u sê, ek moet dit vir die kerk van God sê, dat die salving sal ons behoud wees in hierdie laaste tyd. Die salving gaan die verskil maak in hierdie tyd waarin ons leef. Ek het die boodskap gebring nie lang terug nie, week of twee weke terug wat die Here met my gepraat het, oor olie in jou lamp, oor die wyse en die dwaase magte. God het gesê, dis nou die tyd, waarin baie dwaase magte gaan besef, ons het nie olie by mekaar gemaakt nie. Maak olie by mekaar op elke moontlike gebied in die gees. Mense stuur vir my, wat is die olie, pastoor? Ek gaan gou vir u verduidelik. Julle moet nie lag nie, maar laat het ek lag en lyk het of ek sarkasties is. Mense, die olie wat die Here van praat, is nie gaan sit kos weg en sit vir jou parafienblikke weg nie. Dis geestelik. Is seker nie sleg om ander goed ook te doen as jy so voel nie, maar weet jy waaroor praat die Here as hy sê sit olie in jou lamp? Hoe is die salving wat in jou lewe is, sodat hy nie begin wegkwyn, want daar is niks wat hom aanveer nie? Is gebedslewe, is my toegewyde lewe, soos oom Teens vanmôre sê, dat die salving, wanneer ons in hierdie tyd so bid, moes ons elkeen al een gebedsaltaar amper gehad het, of een plek gehad het van aanbidding. Jy moet een plek hê wat jy weet, dis my plek wat ek met God gaan ontmoet. Dis daar waar jy lamp vol olie maak. So ek wil vanmorgen hier boodskap by jou los. As jy olie in jou lamp het, gaan God jou help. Die olie wat jy het, een van die groot dinge rondom dit, is die salving. Die salving steek aan, het jy dit geweet? Die salving is meer aansteeklik as COVID-19. Want COVID kan net aansteek vir jou ouens om my.
wat aan my vat of my ryk of proe of iets. Die salving kan jy oor die foon by my kry. Die salving kan hulle oor die telefoon op live ervaar. Ek sal eendag, as die Here dit toelaat, gaan ek vir die getuienisse bring waar die Here almal gesond gemaak het in hierdie tyd oor die foon. Ons bid en ons sal baie hulle word in Gauteng gesond. Ons bid en ons sal baie hulle word in die Kaap gesond. Ons bid en ons sal baie hulle word in Durban gesond. Ons bid en ons sal baie hulle word oor see gesond. Want weet jy wat? Die salwing is aansteeklik, hoogs aansteeklik. The anointing. Hy drip soos van die baard van 'n Aaron drip hy en hy val op hulle wat om hom is en hulle voel die heerlikheid en die teenwoordigheid van God. Bewaar jou salwing. Want die salwing sal die heek breek. Mag die Here u seën, mag die Here u salf.